As x tot die mag 3 plus ax kwadraat minus x plus 5 deur x minus 2 gedeel word, sê hulle vir ons die res is 23. So ons het inligting oor die res wat die vraag vir ons gee. Nou wil hulle weet wat is die waarde van a. Nou onthou, hierdie vraag gaan oor die resstelling en ons weet dat wanneer ons met die resstelling werk, vervang ons die deler se oplossing in die oorspronklike vergelyking in en die antwoord wat ons kry is die res. Nou hulle gee klaar vir ons die antwoord. So jy behoort al klaar te sien wat die denkrigting is wat ons hier gaan volg. Ons gaan nog steeds ons deler vat, gelykstel aan 0 en oplos vir x, dan kry ons nou 2. Dan gaan ons al die x in die oorspronklike vergelyking nou vervang met 2. So ons gaan sê f van 2, ons aanvaar daardie was f van x is gelyk aan dan daardie polinoom. So ons vervang al die x'e dan nou net met 2 en dan kry ons 'n uitdrukking 4a plus 11, as ons nou alles vereenvoudig. Maar onthou nou, daardie 4a plus 11 is die res. Ons weet dit, wanneer ons daardie getal in al die x'e in vervang, kry ons die res. En hulle het vir ons gesê, die res is 23. So al wat ons moet doen is om daardie uitdrukking te vat en hom gelyk te stel aan 23 en dan op te los vir a. So dan vat ons nou die 11 oor, dan kry ons 12, 4a is gelyk aan 12, deel weerskante met 4 en a is dan gelyk aan 3 en dit is die antwoord wat hulle voorgevra het.